Ons boere oor die algemeen is negatief oor enige type audit. En ja, nou kom maar nog een audit. En daar is ongelooflike hoë kostes verbonden aan audits. En jy weet nie regtig of jy die waarde gaan terugkry daarvan nie. Maar ek moet sê, is dit vir my as boer 3 jaar gevat om te kom waar ek nou is. En ek sê, ek is nie een keer spyt nie. Ek het net besef, dit is 'n belegging. Dit is om geld in een boord in te sit en met die hoop, daai boord gaan vir jou goeie produksie gee eendag. En dit is dieselfde met SISA. Jy beleg geld in iets, want hulle leer vir jou om waarde toe te vas in jou boerderypraktyk. Hulle gee vir jou leiding. En ja, dis wat dit maak. So op die ouende dag maak dit vir jou eintlik baie maklik. Dis net hoe jy jou kop gaan regkry om daai stap te volg. En ek kan dit vir enige boer sê, ja, moenie jou blind staar net aan die negativiteit van 'n SISA auditorkie. Hulle is regtig daar om jou te help en leiding te gee. En die voordeel wat jy kry op jou einde van die dag, dit maak vir jou markte oop, waar jy jou eksklusiewe produk kan gee om daai ekstra geld te verdien, wat jy weer terug kan ploeg in jou boerdery. En dis toch wat ons allemaal wil hê, is ons wil vorentoe gaan. Ons wil nie agterin toe boer nie.